Here, my gebed is vanoggend, dat dit nie net 'n liedjie is wat ons sing. Dat dit nie net van ons lippe afrol en niks in ons harte doen nie, Here. Here, dit wat ons sing bedoel ons. Here, ons het 'n smag en 'n dors na dit, Here. Christ in me. In hierdie gebroke wêreld, Here, waar alles stikkend is en ons sukkel, Here. Ons sukkel. En ons roep uit Christ in me. Christ in me. Ons het U lief, Here. Ons het U so lief. Dat die naam geheilig word, Here. Terwyl ons wag, while we wait, we will worship You. Terwyl dit moeilik, angs, Here, gebrokenheid hier binne ons is, we will worship You. For You are Lord. And let Your name be glorified. Laat U naam verheerlik word, Here. In Jesus naam, amen. Ek wil vanoggend, soos julle weet, ons is besig met 'n reeks. En hierdie reeks is wat ons nou die hele jaar mee besig is. Ons gaan die hele jaar gaan ons konsentreer net op gesin, familie, huwelik, verhouding, 'n gesonde gesin, gesonde kerk. Ons soek 'n gesonde kerk. Ons soek 'n gesonde gesin, gesonde verhoudings. En dit is wat ons nou najaag. En ons het laasweek het ons begin met die eerste tafel by waar ons gaan sit. Ons gaan oor klomp verskillende tafels praat by wat ons sit. En ons het laasweek het ons begin met 'n tafel. Hierdie week gaan die tweede tafel wees. Die tweede tafel wat ons by gaan sit. En as ek 'n titel kan gee vir hierdie boodskap vanoggend, sal dit wees iets soos, ons sit aan 'n tafel van onregverdigheid. Ons sit partykeer aan 'n tafel van onregverdigheid. Ons het dit nou sommer agter liggies genoem. Oor petrol. 'n onregverdige bose stelsel en elkeen wil net gryp. En dan ons as kerk, as mense, ons sit partykeer in hierdie tafel. En ons raak bekommerd. Ons raak bekommerd. Angs en vrees slaan ons partykeer. Ek wil begin met 'n gedeelte, maak julle Bybels oop, ons gaan na Lukas hoofstuk 18 toe. Lukas hoofstuk 18, ons gaan van vers 1 tot vers 8. Ek gaan nie al die verse doen vanoggend nie, daar's nie tyd nie. Maar ek gaan hier en daar 'n vers vat, maar kom ons lees al 8 verse. Lukas 18, vanaf vers 1. 'n bekende gedeelte wat soveel mense al oor gepreek het. Maar ek wil graag iets anders te wys in hierdie gedeelte. Ons kan hierdie gedeelte vat, oorlees en iets anders te staan uit. Ons kan daaroor preek. Dan lees ons hom, dan staan iets anders uit. Ons kan daaroor preek. Maar hier's een gedeelte wat ek wil hê ons moet na kyk. Wat vir my besonder is. Vers 1. En hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog daarop, dat 'n mens gedurig moet bid en nie wat? Moedeloos word nie. En gesê, daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teeparty. 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie, al ontsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee en haar reg doen,
sodat sy eintlik kom en my in die gesig slaan. Toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê. Sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes, wat dag en nag tot hom roep, al is hy ook lankmoedig in hulle geval? Ek sê vir julle, dat hy gou aan hulle reg sal doen. Exclamation point. Hoor nou baie, ons weet as 'n gemeente, wat hy hierdie doen, wat hierna kom, uiters belangrik. Hoor nou wat sê hy. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof, nie 'n geloof nie, die geloof op die aarde vind. Iewes skielik kom die Here met hierdie spesifieke laaste stukkie. Sal hy, as hy weer kom, sal hy hierdie soort geloof wel vind. Hierdie is 'n vrou, en ek wil hê julle moet vanoggend julle self in hierdie skoene plaas van hierdie vrou. Onthou nou, sy het nie 'n naam nie. En daar's 'n rede hoekom hulle nie 'n naam gesit het hier. Sy is oud, moeg, uitgebrand. Sy is alleen, geen man, niemand wat vir haar opstaan nie, niemand wat vir haar veg nie, niemand wat sê, maar ek sal vir jou geveg veg nie. Sy het niks, sy het niemand. Alles wat sy doen, moes sy self doen. Sy moes vir haar self opstaan. Sy moes vir haar self veg. En hier is 'n weduwee wat op pad is na 'n plek toe. 'n Plek in die stad, in die middel van die stad is dit 'n opening, soos amper soos 'n oop koliseum tipe effek, waar daar 'n klomp regbanke was, en in die middel was die regbank. Daar was klomp mense teenwoordig gewees wat hulle klagtes kom lê. Daar was rykes, daar was mense met groot gesag, daar was gewees regters wat daar gesit het, geleerdes, en elkeen was daar vir sy eie gewin. Elkeen was daar vir homself. En dis hierdie bose kring wat loop van hierdie onregverdigheid wat besig is om te geskied in 'n hof. Maar die woord weduwee in Grieks en in Hebreërs beteken die volgende, hoor my. Ontneem. Ek is ontneem van iets. Afgesny. To be cut off. Ek is afgesny van die res van die mense. Ek is afgesny van my familie, ek is afgesny van 'n community, ek is afgesny. Strip bare. Afrikaanse woord vir strip bare is naak uitgetrek. Jy het niks. Jy staan daar, daar's niks. Abandoned. Kom aan, hoeveel van ons voel nie so? I feel abandoned by my family. My eie familie voel ek is eenkant, ek is alleen. Sy het niks. En die wat wel moet opstaan vir haar, die persoon of persone wat wel moes vir haar intree, want die Bybel is baie duidelik dat ons moet na weduwees kyk. Regdeur van Exodus, jy kan van hoofstuk 22 af lees, Deuteronomium, regdeur tot die Nuwe Testament, Timoteus, Titus, Matteus hoofstuk 15, wat dan nou die dag wat ons gelees het, praat ook van die weduwees en hoe Jesus hulle aangevat het van hulle sê vir die weduwees, onthou nou, ek doen jou guns om na jou te kyk. En die Here vat hierdie fariseërs aan omdat hulle daai tipe taal gebruik. En ons kan net onsself indink, die persone wat vir hom moes opstaan in die Bybelse tyd, dit moes dalk dan die man wat dood is, sy broer gewees het.
wat dalk die teenparty was, wat dalk teëgestaan het, te sê, ek wil jou nie, maar gee my al die ander goed. Ek sal veg vir jou grond, of vir die, of vir die, maar jy moet beweeg. En hierdie angs is besig om haar te pak, en sy hardloop. Wanneer is 'n plek waar sy dink sy kan regkom is by 'n regter, maar hierdie regter is onregverdig. Hy is daar vir homself. Of, dalk het sy kinders gehad. En hierdie kinders het probeer om haar uit haar eie erfdeel uit te vat. Ons weet nie, die Bybel sê nie, hy los die gaping dan. En weduwee was gewoonlik verskriklik sleg hanteer in die Bybelse tyd. En as ons 'n bietjie teruggaan na die Openbaring reeks van laas jaar, en ons gaan kyk 'n bietjie na hoe apostel Paulus die kerk aangevat het. En die rede hoekom daar so baie prostituie was, is baie weduwees het prostituie geword om na hulle self te kon kyk. Want hulle was afgesny. Die enigste manier vir hulle vir 'n inkomste was, omdat hulle God nie ken, het hulle prostituie geword. En as jy 'n weduwee sleg kan hanteer, oor wie hulle nie ge-worry het nie, sal hulle die ander mense ook sleg hanteer. En hierdie regter het geen gevoel gehad vir God of vir mense. Niks. En almal wat hier by hierdie regsbank gesit het, hulle almal was net vir hulle eie gewin. Sodra jy my kan omkoop, sodra ek kan geld maak, dan sal ek vir jou, weet ons op ons connections waar ons moet gaan, ons nie op connectie het nie, kan ons nie die kry nie, of kan nie daai nie, ons kan nie vannig daai koop nie, of ons kan nie hier regkom nie, en ons moet connections hê, en dieselfde die kant. Jy moes die regte persoon gekry, wat gesag en mag gehad. En in die middel van dit was hierdie vrou. En hierdie weduwee kom nie met 'n omkoop geskenk nie. Hierdie weduwee kom nie met 'n omkoop geld nie. Sy kom met 'n geroep. Sy stikken. Sy het seer. Sy het niemand nie. En sy kom met 'n geroep en 'n pleit, doen reg aan my. Doen reg aan my. Doen reg aan my. En elke keer word sy uitgejaag. Elke keer word sy nie gehoor nie. En sy het weer teruggekom en dan roep sy uit, doen reg aan my. Doen reg aan my. En hierdie gelykenis is nie 'n gelykenis wat ons moet lees om te hoor hoe om te bid, om God se gedagtes te verander nie, of hoe om op 'n spesifieke manier te kan probeer kry om soos hierdie vrou aan te hou, sodat God se gedagtes moet verander teenoor my. Dis 'n verkeerde manier om na hierdie hele gedeelte te kyk. Want ons kan nie God wil vergelyk met 'n onregverdige regter nie. Want dan hy is onregverdig. God is nie. En as ons hom wil vergelyk met 'n onregverdige regter, dan sê ons maar God is ook onregverdig, en ons moet aanhou pleit en aanhou roep om sy gedagtes te probeer verander. Dis nie wat hierdie gedeelte van ons sê nie. Dis nie wat hy vir ons sê nie. Inteendeel, as jy kyk hierna, sê hy, spoedig sal hy antwoord. Vir sy kinders, spoedig. En hier is 'n vrou wat sy waag haar lewe. Ons moet verstaan wat dit 'n vrou gevat het. Sy waag haar lewe om voor hierdie regter te kom. Want hy het die mag gehad om enigiets te doen op die dag. En hierdie bose, korrupte wêreldsisteem waag sy haar lewe om aan te hou uit te roep. Doen reg aan my. Hierdie is so onregverdige wêreldse korrupte hof, en hierdie wêreld so onregverdige regter verander nie sy gedagtes omdat hy iewes skielik regverdig geword het. Sien wat die Bybel sê nie.
Hy verander omdat hy weier om geïgnoreer te word. Reg moet geskied. Reg moet geskied. En sy hou aanroep. Sy moet gehoor word. Dis dringend. Sy kan nie langer wag nie. En hoe langer sy wag, hoe meer kos dit haar. Hoe langer sy wag, hoe meer krag gee die teeparty wat na haar kom. Jy moet my hoor. Doen reg aan my. Doen reg aan my. Ons moet weet wat het van hierdie vrou gevat en gekos het om haar lewe te kom wag voor hierdie regter. My vraag is, twee vrae wat ek wil vra. Hoekom? Hoekom het Jesus verwys in hierdie gelykenis na 'n weduwee sonder 'n naam? Tweede vraag. Hoekom verwys Jesus in hierdie gelykenis na 'n onregverdige regter? Hierdie weer verteenwoordig, dis kom daar nie 'n naam by is nie. Die een wat niemand is. Die een wat nie gehoor word nie. Die een wat nie 'n stem het nie. Die een wat stikkend is. Die een wat voel maar alles is teen my. Alles. Alles is teen my. Tot my gesin. Alles draai teen my. Dit teenwoordig die een wat nie geherken word of gesien word nie. Dit verteenwoordig jou en my. Nie net die weduwee waarvan gepraat word nie. Dis 'n preek heeltemal weer op sy eie. Dit verteenwoordig die een wat sê hierdie bose wêreldstelsel is teen my. En hier is 'n vrou wat 'n verlies het. En dit is hoekom sy hof toe gegaan het, reg? Dis hoekom sy gehardloop het. Hierdie onregverdige regter, hy ag niemand nie. Geen mens nie. Geen vrou nie. Wat nog van 'n weduwee? Wat nog van 'n weduwee? Wat onsigbaar is in sy lewe. Ja, gevoel? Dat ons is onsigbaar? Kom ek bring dit nader, want ons is besig met huis en familie. Partykeer voel dit in ons eie huis ek is onsigbaar. My man en my vrou, of my kinders, of niemand sien my raak nie. Ek staan so. Die plek waar jy die veiligste moet wees. Hoekom dink julle die Bybel sê vir ons meer as 100 verse in die Bybel? Praat hy van wese en wederwees. Waar hy sê spesifiek 100 verse, meer as 100 verse, waar hy sê sorg vir hulle, kyk na hulle. Ek wil volgens sê ons moet net in ons kring, net in ons gesin, net in ons families moet ons begin kyk na hierdie wat seer het. Lekker is die ou wat eerste val maak. Kan nie voorstaan en sê ek het dit alles nie, ek het nie. Ek het nie. Maar ek werk daaraan. Die hof was 'n plek waar hierdie korrupsie die orde van die dag was. Kyk net ons land. Wat is in die orde van die dag? Hierdie bose kringloop. En as jy 'n koneksie gehad het en as jy genoeg geld gehad het om te koop, het jy die saak gewen. Wat hierdie vir my persoonlik so besonders maak,
Sy het alleen uitgeroep, alleen gestaan, alleen geveg, en sy het aangehou en aangehou en aangehou. Doen aan my reg, beskerm my. Ek pleit by U, beskerm my. My lewe is 'n gevaar en hulle is besig om my teer te staan. Die Bybel sê nie, soos ek gesê het vir julle, wie die party is nie, die teeparty is nie. En die rede hoekom dit ook nie gesê is nie, sodat jy kan, wanneer met ons praat, kan ons self insit wat dit kan wees. Byvoorbeeld, dit kan 'n korruptiese banksysteem wees wat jou kar of jou huis wil terugvat. En dit is onregverdig. En jy roep uit, doen reg aan my. Dit kan wees hierdie bose sisteem wat grond wil terugvat. Hierdie land grab wat ons in Suid-Afrika het. Waartoe gaan jy? Doen reg aan my. Dit kan wees 'n familie wat jou erfdeel wil wegvat. Dit kan wees 'n buurman. En hierdie buurman maak dit so onmoontlik vir jou dat jy nie kan doen op jou eie grond, wat jou grond is, en hy probeer jou teestaan dat jy nie kan doen wat jy moet doen nie. Dit kan dit wees. Maar hier is iemand wat 'n groot invloed het op haar lewe. Massiewe invloed het op haar lewe. En dit voel vir haar hele lewe is in gevaar. Alles is mekaar. En hierdie persoon maak dit onmoontlik vir haar om te lewe. Daarom hardloop sy hof toe. Hy kom hier in vers 2. En vers 2 sien ons dat hierdie regter was 'n slegte regter. Hy het God nie gevrees nie, en hy het ook nie mens gesien nie. Hy het oor niks gehoor nie. En om te sê hy het God nie gevrees nie, en hierdie regter het gedoen wat hy wou doen, basies wat hy hier sê is, ek is God. I will do what I want. En niemand sal my bevraagteken nie. En niemand sal vir my sê wat om te doen en hoe om dit te doen nie. Ek het die mag en die krag. Ek is in die posisie. God self kan nie eens iets doen nie. Ek het die krag. En dis hoekom die mense, hierdie regters in die hofbank so gevrees het. Hy het geen gevoel oor mense nie. Hy het geen gewete gehad nie. Niks het hom geplan nie. Hy het ook uitgeslaap in die aand. Maar ek sê, wat se braaipy gekry het. Hy sal doen wat hy wil. En niemand sal hom vertel wat om te doen nie. En die rede dat hy die mens nie aangesien het nie, die rede hoekom hy nie gebore het door die mens nie, is omdat hy God nie gevrees het. Maar ek sê vir julle, hoekom gaan dit vandag so? In hierdie bose kring van hierdie onregverdige bose sisteem waar ons sit, die mense haal God uit. Governments haal die Here uit, skole van die Here uit, besighede vat God uit. Verwyder jy God, en jy vrees God nie, gaan alles mekaar vind. Ons moet terugkom na die Here toe. Ons het 'n government nodig wat God vrees. God eerste plaas. En hierdie regter, wat niks gevrees het nie, wat geen gewete het nie, wat het hom laat besluit om sy gedagtes te verander? Vers 4 sê dit vir ons. Hy sê vir 'n lang tyd wou hy dit nie doen nie. Vir 'n lang tyd, as jy hierna kyk, is dit nie net 'n week of 2 nie. Dit was 'n konstante dit was 'n baie lang periode gewees. Het hy geweier. Want hy het geen mens geag nie. Lang beteken lang. En dis presies hoe almal hom geken het. Onregverdig. Die wat korrup was, en dit wat korrup is, sal altyd lank vat. Dit sal altyd lank vat. Jy kan, kom ons vat dit ons persoonlike dag tot dag goed, en wanneer ons
kyk so jy moet, as jy net verkeerd praat in daai ry, en jy kom nou by die toonbank, as jy net nie reg smile, hulle sal aanvat, want dis wat 'n bose stelsel doen, wat God nie vrees nie. Het sal altyd dit lank uittrek. En want hy die krag en die mag, wat die wat swak is en die wat klein is, om aan hulle te doen wat hy wil. Hy ignoreer dit. En hoe langer dit vat, vir hierdie weduwee, hoe dierder het dit geword. En hoe meer was haar lewe in gevaar, en hoe meer het sy uitgeroep. En haar lewe word nou gedreig van alle kante af. Voel ons partykeer so? Selfs in ons eie familie. As ek praat van familie, praat ek van die huisgesin. Ek praat nou nie eers van broers of goed nie. Ek praat van familie. Kinders, vrou, een huis. Tyd het by haar uitgehardloop. Maar sy het geweier dat hierdie onregverdige en hierdie onregverdigheid moes seëvier. Sy het geweier. Dan sien ons by vers 4, die B-gedeelte in vers 5. Kom ek lees dit net gou saam met julle weer. Vers 4. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie, en al ontsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee, hoor nou mooi, my moeite gee en haar reg doen, sodat sy nie eintlik kom en my in die gesig slaan nie. Ek wil nie in die publiek verneder word nie. Sy is besig, want alles gaan oor my, hoe hulle my sien. Okay, laat ek tog aan haar reg doen, want sy is nou besig om my naam deur die modder te sleep. Sy gaan my nou hierdie weduwee wat in niks en in niemand is nie, gaan my skade aandoen. Sy gaan my verneder voor almal. Niemand gaan my verneder voor almal. Want ek tog net vir haar doen wat ek moet doen. En hierdie vrou wat alles waag, bly uitroep. Vers 6 kom hy, en hy noem die regter onregverdig. En dan kom hy aan vers 7. Vers 7. Dan sê hy, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes, wat dag en nag tot hom roep, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Elke wedergebore kind wat uitroep met sy mond, en glo met sy hart, jy weet met sy hart, Here, U is my God. Elke kind, wat 'n wedergebore kind van die Here is, sal ek aan hom vandag reg doen? Dis myne. Al val ons 20 keer, 7 maal. En soveel mense dink, soos ek 'n bietjie vroeër gesê het, volharding gaan hierdie regter se gedagtes swaai, so volharding moet God se gedagtes ook swaai. Nee, hy gaan vinnig, want hy hoor die gebede van sy kinders. Hy hoor die gebede van sy kinders. Want met sulke denke, dan klink dit en lyk dit of ons God onregverdig is. En hy is nie. God hou niks terug van sy kinders nie. Heel van my liedjie, lig is in die agtergrond asseblief. Kan vir my iets agter sit asseblief. Is dit gebed? Gebed laat God se gedagtes nie verander nie. Gebed ons staan in verhouding met God. En die woord sê jy nooit begewe nooit verlaat. En as jy uitroep, is ek daar.
As jy uitroep, sal ek jou vashou. Jy's myne. Ek is nie die onregverdige regter nie. Ek is regverdig. Maar wat ek wel vir jou wil sê is, in hierdie bose stelsel, as dinge lank vat, en ons bid, en ons bid, en ons bid, en ons roep uit, Here, waar is U? En jy vra my, Here, hoe lank nog? Hoe lank nog, Here? Sal jy nog vashou aan my? Wanneer ek weer kom, sal ek die geloof vind. Soos wat hierdie liedjie sing. While I wait, I will worship. Here, ek weet nie hoe lank nog nie. U weet. Maar U woord sê, hier is my. U woord sê, sal my nooit los nie. U woord sê, as ek U naam aanroep, is U daar. U woord sê dat die strepe wat geslaan is, kan ek my genesing. U woord sê, die prys wat U betaal het, is ek verlos. Wat ek wel weet, Here, ek sal 'n geloof loop, while I wait, I will worship. Ons weet, ons lewe in 'n wêreldsisteem wat ons dinge nou wil hê, nou moet gebeur. God sê, ek is vir jou nie teen jou. Is myne. So wat ek wil hê ons moet doen vanoggend. Ek gaan niemand vorentoe roep. Maar in geloof wil ek die wat wil. Wil ek glo almal wil. Saam met my. Staan net saam met my op en sê, Here, hier is ek. Dit maak nie sin nie. Dit is seer. Ek weet nie hoe lank nog nie. Maar ek sal aanhou glo. Ek weet nie of vanself van julle is wat so voel. Maar verseker ek voel so voel. While I wait, Lord, I will worship. Kom ons maak ons hoed toe. Here, hoe lank ook al, ons moet wag. Here, weet ons dat U is God. U is 'n waarmaker van die woord, Here. Here, U is regverdig, wanneer die wêreld onregverdig is. U is liefde, wanneer die wêreld haat is. U is lig, wanneer die wêreld donker is, Here. Here, U is God. Al maak dit nie vir ons op die oomblik sin, Here. En ek verstaan dit nie. Wat ek wel wil sê, Here, ons het U lief, ons glo, and we will wait. Ons sal wag, Here, totdat. En ons sal aanhou bid en wag, totdat. Dis my gebed vir elkeen wat hier sit vanoggend, Here. Here, dat U hulle sal toevou in die liefde en sal beskerm. Here, dat U daai hart vat en die gedagtes vat en dit vernuwe, Here. Dat hulle by 'n wete kom dat U is met ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.